skriflesing op vandag, op Hemelvaart, vind u in die boek Psalms. Ons gaan saam lees Psalm 47, die opskrif daar, God vaar op met gejuig. Psalm 47, al 10 die strofes vir ons skriflesing vanoggend, en ons kyk na die hele gedig van die kinders van Korag, om vanoggend dan ook ons hemelvaartsboodskap te hoor. Maar voordat ons daardie gedeelte saam lees, broers en susters, is net reg dat ons in afhanklikheid vra dat God ook die boodskap in sy woord op ons harte sal hê. En daarom vra ek, broers, kom ons staan en dan maak almal ons oë saam toe en nader ons Here in gebed. Almagtige God, ons koning, ons verlosser, ons Here. Naas U is daar geen ander nie. Naas U is daar niemand groter nie. U is ewig, U is enig. En ons loof en ons prys U heilige naam. Die naam bo alle ander name. Here, waar ons vanoggend hier saam voor U hemeltroon buig, waar ons rondom U woord vergader, besef ons afhanklikheid. En vra ons dat U ons vanoggend sal lei en dat U ons daaruit sal leer. Want wat 'n voorreg om vanoggend hier op Hemelvaart, soos U kinders bymekaar te kan wees. Here, ons dink vanoggend ook aan elkeen van ons broers en susters wat by die werk sit, of by die huis is, van wie ongesteldheid en nie hier kan kom nie. Wees ook met hulle en as dit U wil is, die boodskap ook hulle harte daar aanraak. Dankie vir die voorreg om as U kind geroep te wees om vandag hier te wees. En vergewe ons, o Here, waar ons soveel kere nie ons roeping uitleef of nakom soos wat ons veronderstel is om te doen nie. Al die dinge wat ons vra ons nederig, vra ons in ootmoed, beslis nie, omdat ons dit verdien nie. En vra ons dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Psalm 47, vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n psalm. Alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel, want die Here, die Allerhoogste is gedig, 'n groot koning oor die hele aarde. Hy bring volke onder ons en nasies onder ons voete. Hy kies ons erfdeel vir ons uit, die trots van Jakob wat hy liefhet. God vaar op met gejuig, die Here met basuine geklank. Psalm sing tot eer van God, psalm sing tot eer van ons koning, psalm sing, want God is koning van die hele aarde. Psalm sing met 'n onderwysing. God regeer oor die nasies. God sit op sy heilige troon. Die edeles van die volke het vergader, 'n volk van die God van Abraham, want aan God behoort die skulde van die aarde. Hoog verhewe is hy. Vers 6. God vaar op met gejuig, die Here met basuin geklank. Broers en susters, vanoggend is ons bymekaar om bly te wees en fees te vier. Ja, dit is amper Pinksterfees. Maar vanoggend gaan oor 'n groter fees. Nou, dis 'n feesviering wat die wêreld nie meer ken nie. Dis 'n dag
Wat ek jammer is om te sê, as eie mense ook nie regtig meer verstaan nie. Dit is 'n dag om in herdenking te juig en te jubel voor die hemeltroon van ons Here. Want dit is juis waaroor vandag gaan. Ons kan juig voor die hemeltroon, want die troon staan nie leeg nie. Ons Heiland het opgevaar om as koning sy hemelse majesteit weer op te neem. Ons weet, ter wille van ons was hy bereid om daarvan afstand te doen, ter wille van ons eie redding, ons saligheid. En na die kruisiging het die Vader sy offer aanvaar. En daarom is Christus weer op sy plek op die troon aan die regterhand van die Vader. Nou wat is u en my grootste vreugde in hierdie lewe? Die katekismes leer ons grootste vreugde is omdat ek in die lewe en in my sterwe nie aan myself nie, maar aan my Here behoort. En ek dink ons kan met reg nog ietsie klein byvoeg. Want om aan hom te behoort, dra 'n heerlike verwagting. Omdat Christus vir ons die ewige lewe kom gee het, is sy hemelvaart vir ons die waarborg van 'n ewigheid saam met hom in die Vaderhuis. Die woorde van die engele met Jesus se hemelvaart, soos wat julle hom sien wegvaar het, net so sal julle hom weer sien kom op die wolke. Daarom wat 'n fees. Ons Here kom weer, en hy kom nie sommer maar net nie, hy kom om sy kinders te haal. Dis 'n rede vir vreugde. Dis 'n rede om te juig, 'n rede tot psalmsing. Nou broers en susters, dit alleen is veronderstel om alreeds al die kommer, al die lang gesigte weg te neem. Want hierdie aardse bestaan, wat soms ook maar 'n tranendal is maar 'n komma in die vreugde van 'n ewigheid in die teenwoordigheid van ons Vader. En daarom moet u en ek met blydskap uitsien na daardie dag, wanneer die hemele sal oopgaan. Die dag wat die trompette blaas, en die wederkoms van ons koning aangekondig word. Want ons het die wete, ek gaan huis toe, om te gaan aansit aan die feestafel van die Lam. Daarom kan ons saam met Dawid, saam met die Israeliete, soos wat die Psalm vir ons so duidelik maak, saam met al die volke, nou al reeds fees vier, want ons weet die koning het opgevaar. En ons weet die koning kom weer. Psalm 47 spreek juis van so 'n groot feesgeleentheid. As ons bietjie terugblaai na 2 Samuel hoofstukke 5 en 6, dan sien ons die agtergrond van hierdie pragtige psalm. Ons leer hoe die volk, hoe die Israeliete 'n tyd beleef het van onderdrukking. 'n Tyd waarin hulle absoluut magteloos gevoel het onder Filistynse heerskappy. Vandag, met alles wat aan die gang is, kan ons nogal daarmee assosieer. Die ark van God was weggevoer deur die Filistyne, maar was op daardie punt weer terug op pad na Jerusalem vanuit Filistia. In Psalm 47 is juist by hierdie geleentheid gesing
God het as koning sy troon te midde van sy volk weer bestyg. Dis waaroor die Psalm gaan. En daarom sien ons vir Dawid voor die ark. Ons sien die 30.000 man wat saam met hom die verbondsark gaan haal het. Toe hulle die ark uit die huis van Abinadab gebring het. Ja, Dawid al dansende vooraan met tamboeryne, siters, harpe, simbale. Ons dink terug aan die dood van Usa. Omdat hy in opregtheid wou keer dat die ark van die wa afval toe die osse gestruikel het. En hoe dat die ark vir 3 maande daarna in die huis van Obed-Edom gestaan het, waarna dit eers na Jerusalem vervoer is. Die verbondsark. God se troonsetel vir die volk terug in Jerusalem. En nou hoor ons die koor van Korag, wat die volke van die wêreld oproep om die Here te loof, nie net die Israeliete nie. Nou die gebruik was by die troonbesetting van 'n aardse koning, was daar verteenwoordigers van dwars oor die wêreld genooi en teenwoordig, juis om hierdie groot feesgeleentheid by te woon. Geleentheid wat gepaard gegaan het met vreugde, hande geklap. En daarom sê die kinders van Korag, hoeveel te meer nie vir God, die God van alle gode, die Here van alle Here, die koning van alle konings nie. En hulle sing, alle volke klap met die hande, juig tot eer van God, met 'n stem van gejubel, van die Here, die Allerhoogste is vreeslik en hy is gedig. Die verbondsgod het homself as koning van die hele aarde herbevestig. Hy het vir sy volk die oorwinning gegee en hy sal dit altyd weer doen. Hy het vir hom 'n volk uitgekies en hy het hulle lief met 'n ewige liefde. Hy self het hulle erfdeel gekoop. So ons hoor die bassyne blaas om die koms van die koning aan te kondig. En hy neem sy plek op die troon in. Voor hom lê die vorste van die aarde hulle wapens neer. Voor hom sal elkeen erken hy is die opperheerser. Hoog en verhewe. Alles, almal behoort aan hom. Nou broers en susters, ons weet, hierdie Psalm reik veel verder as net die gebeure hier rondom Jerusalem. Ons hoor hoe dit uitstrek na die toekoms. Ons hoor hoe dit sing van die koning Christus se koms na hierdie wêreld. En ons hoor hoe dit sing van sy troonbestuiging, waar hy weer sit aan die regterhand van God. In hierdie Psalm verteenwoordig die ark as troonsetel van God, sy teenwoordigheid by sy volk. En spreek dit daarom ook van ons koning Christus. Die verbondsark se belange daarin gelê, dat dit vir die volk gewys het, God is met hulle. En toe die volk nie wou hoor nie, is die ark weggeneem. En ook nie sommer maar net nie, dis weggeneem en in vernederende omstandighede weggevoer. Nou dit spreek van ons Here, want net soos die troon van God weer verhoog is, herstel is in Sion, vertel dit vir ons die verhaal van Christus. God se eniggebore seun wat
as sy mense gekom het, wat by ons woning gemaak het, ook sy teenwoordigheid by ons. Wat verneder is, juis omdat sy mense ook nie wou hoor nie. Wat na sy dood opgewek is. Waar sy offer aanvaar is. En waar hy weer sit op sy heilige troon en regeer oor die nasies, waar hy vir ons geword het. God met ons. En daar waar hy sit aan die regterhand van God, het hy sy plek ingeneem as koning, maar ook as middelaar voor die Vader. Hy het sy plek ingeneem as koning oor sy kerk. En ons lees, hy is 'n gedigte koning. Hy het self vir sy volk hulle erfenis uitgemeet en hy het gegaan om hulle plek te berei. Ons lees, hy het sy kinders lief met 'n ewige reddende liefde. So lief het God ons gehad dat hy vir Jesus gestuur het, sodat ons as gelowiges daardie erfenis in besit kan neem. Maar hy het ook gegaan sodat hy weer sal kom om te oordeel. Ons sien hom daar op die troon as die oorwinnaar. Nie die dood, nie die hel kon voor hom stand hou nie. Inteendeel, vir die dood het hy die dood gebring. En in sy naam ontvang u en ek as sy kinders, as sy erfgename mag oor die sonde. In die naam van die koning word u en ek koningskinders genoem. Daarom kan ons die volle wapenrusting aantrek en kan ons staan teen dit wat God klaar die oorwinning bepaal het. Ons kan al hierdie dinge, ons weet al hierdie dinge, want hy het opgevaar. En broers en susters, dis ons versekering. Omdat hy opgevaar het, weet ons hy sal weerkom. Hy het dit self beloof. En toe hy gegaan het, het hy ons nie alleen gelos nie. Op versoek is die Gees gestuur om ons te lei, om ons te herinner aan juis dit wat hy ons alles gesê, alles beloof het. Deur sy Gees en met sy heilige woord is hy elke dag steeds God met ons. En regeer hy ook die troon van ons harte. Ons is nooit meer alleen nie. Die koning is op sy troon. God is met ons. Ja, hy het opgevaar. En voor hom sal die edeles van die volke vergader. Koningskinders, prinse, prinsesse, almal wat hom aangeneem het, wat hy die mag gegee het, om koningskinders, kinders van God genoem te word. Ons lees rondom sy troon, is daar kleiner trone vir sy bruid, vir sy kerk. Dit vanuit die vroegste eeue tot op die jongste dag. En hulle sal hom aanbid en hulle krone voor hom neergooi en sê, u is waardig om te ontvang die heerlikheid, die eer en die krag, want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape. Ons lees, die koning wat opgevaar het, die leeu van Juda is waardig om die boekrol uit die hand van God te neem, oop te maak en daarin te lees. Hy het opgevaar. En as koning sal elke knie voor hom buig en elke tong sal bely dat hy God is. Selfs hulle wat hom doodgemaak het. Hulle wat nie wou erken dat hy koning is nie.
want die dood kon hom nie hou nie. En hy kom weer. Ons lees die tabernakel van God is by die mense. Hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees. En God sal self by hulle wees as hulle God. Daarom kan ons juig. Daarom is hierdie 'n feesdag. Maar nou die vraag, is die vreugde waarvan hier getuig word, dis die vreugde van wat die hemelvaart vir 'n kind van God beteken. Die vreugde wat vandag in ons harte heers. Want dit is nie beperk net tot hierdie dag nie. As dit ons waarheid is dit die vreugde van elke dag van ons lewens. Ervaar ons daardie vreugde, besef ons daardie waarheid, soos wat ons in Dawid sien voor God, toe die Here sy plek op die troon ingeneem het. Die rede vir daardie vreugde is dat net soos Christus die wolke opgevaar het, sy troon bestyg het in die hemele, net so moet hy ook die troon van my lewe in besit neem. En dan kan ek waarlik juig. Dan kan ek psalm sing tot eer van my koning. En dan het sy hemelvaart ewigheidswaarde in my lewe. Ons Here het opgevaar. Ons Here, ons koning sit op die troon. Maar beklee hy sy ereplek in jou lewe. Vandag herdenk ons saam met die kinders van Korag, saam met Dawid, in fees en vreugde 'n troonbestuiging ooreenkomstig die feesvieringe waarvan ons in hierdie psalm lees. Ook ons vier die koning wat sy ereplek ingeneem het. Ook ons vier die geleentheid waar God te midde van sy volk sy posisie as heerser bevestig het. Maar meer as dit, ons vier vandag die verwerkliking van die vooruitsig waarvan die gedig maar net nog verkondig het. Want broers en susters, watter nut hierdie opstanding vir ons? Eerstens, lees ons met die opstanding dat ons Here die dood tog oorwin het. Dat hy ons daaraan deelagtig gemaak het. Maar dan lees ons ook dat sy opstanding en sy hemelvaart vir ons die waarborg is dat dit ons ook geskenk sal word. Net soos wat ons Here opgestaan het en sy plek ingeneem het by die Vader. Net so sal ons as sy kinders ook ons erfdeel ontvang in die huis van ons Here. Hy, die koning, broers en susters, het sy troon bestyg. En hy is die koning, die groot koning oor die hele aarde. Hy kies ons erfdeel vir ons uit. God het opgevaar met gejuig. Hy is koning en regeer oor die nasies. Hoog verhewe is hy. Psalm sing tot eer van ons koning. Hemelvaart is vir ons 'n herinnering van wat ons Here gedoen het. Maar is ook 'n vreugde en 'n vooruitsig vir elkeen van ons wat in hom glo. Want ons lees hy is koning van die hele aarde. En daarom laat ons, waar ons hier vandag is, psalm sing met hart en met verstand. Laat ons saam met Dawid juig voor die troon van ons Here.
Want ons koning het opgevaar en hy het sy troon bestyg. Maar ons weet ook, ons koning kom weer om ons as sy koningskinders te haal. Psalm sing tot eer van ons koning. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en grote koning. U is hoog verhewe bo alles en almal. Ons buig vanoggend voor u troon in vrees en aanbidding, maar ons buig ook voor u troon in liefde en dankbaarheid. Here, ons buig voor u troon want ons kan. Want u het opgevaar. U het die troon bestyg. En daar is u ook vir ons ten goeie totdat u weer kom. En daarom kan ons juig. U het opgevaar en het ons die sekerheid dat die dood oorwin is. Dat die offer aanvaar is. En dat ons ook sal opstaan en opvaar en opgaan na die huis van ons Vader, die tafel van die lam, net soos wat u opgestaan het en ook opgevaar het. U het opgevaar en daarom het ons die versekering, ons koning kom weer. En elke knie sal voor u buig en elke tong sal bely, u is God, u is koning, ja, koning oor hemel en aarde. Aan u alleen kom toe die lof en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.